Ons volgende gas is in die ateljee. Sport, ons het so 'n bietjie oor sport gevra wat jy uitgestyg het op skool mee. Ons het gehoor Elsa het hoogspring gedoen. Ek probeer ek my ophou rondskuif op die stoel. Oh, ek het myself praat. So ons het saam met ons Christian Maas, Suid-Afrikaanse golfer wat vanoggend by ons kuier. Ons het vir jou Christian het vir jou 'n verrassing gebring, 'n paar slange. Hulle kan net my inbring haar. Jy hou nie van slange nie, nie? Nee, glad nie. Ek het gesê, dit dadelik vir die deur. Ja, so, was nie vir jou lekker nou nie? Nee, dit was so 'n oomblik van skok. Ja. So, ons het so 'n bietjie gaan uitvind waarvan jy hou en waarvan jy hou nie. Maar kom ons begin net eers, waar is jy op skool nou? Op Affies. Is jy op Affies? Ja. Hey, ek sta net langs Affies. Is jy lekker daar op die rugbyveld, jy liedere oefen vir die eerste paar weke, dan hoor ek elke woord in die aand. Sorry, maar ek hoor alles, ek ken allemaal uit my kop uit. So, jy het begin golf speel, man, jy kon skaars loop. Ja, ek was, denk, 2 of 3 toe ek begin golf speel het. Dit is net ongelooflik. Ja. En jou pa het jou geleer? Ja, my pa het my geleer. Maar ek neem aan, jy is een bietjie beter as hy. Ja, ek snel is een bietjie beter as hy is. En dan, en van 7 af, eindelijk, toe laat loop jy met dit? Nee, sê op 7. Maar waar het jy nou soos in? Eers op 11, 12. Maar jy het nooit opgegaan, jy het ander oefen, ja, stokke. Ja, jy het nooit opgegaan. Dit is net ongelooflik. So, maar het die liefde van jou pa afgekom, het hy het al oorgedra aan jou, of het jy met vanself net besef, ek hou van hierdie golf ding gebeur? Ja, ek weet nie, my pa, ek het altyd van balle gehou, met balle te speel, en goed, yes. Was groot op trekkers, en was groot boer gewees, toe ek klein was, en toe ek die 2010 open gekyk, toe Louis Oosthuizen gewen het, en yes. Hy het van my John Deere trekker gekoop. Ja, hy is een lekker story, en ek hou van toe af, toe besluit. Toe ek baie daarvan gehou. En dus, jy gaan nog steeds vir jou trekker koop, jy nou? Ja, verseker. Verseker, want dis die ander ding waarvan jy baie hou, is verstaan jy soos met 'n beesboerdery, maar jy wil plant ook, as jy sê, nee, John Deere trekker. Ek sal nie sê, ek wil juist boer nie, maar ja. Ek sal graag een trekker of twee wil koop. Ek hou daarvan. Maar dit is so 'n inspirerende story, want dit was so regtig so 'n unieke ding wat jy gegaan het, soos vir jy, maar ek het baie geld gemaak hier, en toe koop hy vir hom 'n trekker. So nou, jy weet, waar jy nou besef, is maar my talent so 'n bietjie anders, want ek wil op jou ouderdom, en jonger as wat jy nou is, ek was jy al Pretoria Country Club, die club champion, jy het ook 2 hole-in-ones daar, ek wil bietjie uitvind hoe dit voel, maar ja. Ek wil dus groot, jy weet, die is ou op school, en die is ouwens wat elke saterdag speel, en probeer professioneel wees, en dan, dat loop jy. So, waar jy besef het, ek maar ek denk ek kan professioneel draai. Ja, ek weet nie, ek denk het was hier graad 5, 6 rond, want toe het ek al heel wat beter as die rest van my vrienden golf gespeel. En al die mense wat op saterdag speel, ek speel bietjie meer as wat hulle doen, want ek speel omtrent elke dag. So, wat ek elke dag golf speel, kan ek baie beter raak as wat hulle doen, deur om net op die naweke te speel. Want dit is maar die ding van golf, nie? Jy moet die tyd insit. Ja, jy moet ongeveer baie tyd daar insit. En ek neem aan, jy speel verniet. Ja, jy hoef daar nie te gaan betaal elke dag. Jy, nie meer nie. Dit dank aan om Vivian, al by Pretoria Country Club. Ja, rustig. En om Sybies hulle, ja. Toe sê hulle, hier sit. Ja, dit is baie, baie nice van hulle. Dit is ongelooflik. En nou net by jou rankings, en hier is ook, jy weet, junior 8ste, maar die open amateur. So ek weet nie, of is jy nog 20ste, is jy al bykie afgekom? Nee, ek denk daai is laas jaar. Ja. So ding, ja. So waar trek jy nou? Ek denk, ek is nou 9de of 10de, iets. En dit beteken net om vir mense te verduidelik, as jy open amateur, iemand kan 50 jaar oud wees. Ja, jy kan enige ouder by mys. En dis wat het fenomenaal maak. Jy weet, ek het jare terug, as kind, weet, want ek is nou nabij in die sy ouderdom. Maar jy weet, kan ek van sy eerste artikels onthou, wat hy 13, 14 jaar oud was, en kyk waar is hy vandag. Dit is actually ongelooflik hoe jy jou loopbaan kan bou. Ons het hier op die skerm, ons luisteraars kan dit nie sien nie. Het ons jou daar in aksie? Dit is baie oud. Dit is baie oud. Maar jy is nou 10 keer beter as dit, as waar het ons hierdie oude video's gekry? So nou, jou rolmodelle, ek wil Tiger Woods vir enige hou, dink ek, wat golf, maar ek hou ook daarvan, dat jy op een stadium gesê het, sê wie Ballesteros, mense was, ek weet, het vibe gehad, en Jack Nicklaus, jy weet, en die nieuwe ouwens wat jy voel nou, is een inspiratie, wat nou op die, selfs ek Colin Morikawa wees, wat nou onlangs brug gedraaid en goed doen, dan Matthew Wolff met sy unieke swing, wat ook recht krij. En dan, sal ek sê, Dustin Johnson, wat nou
Yes. Die afgelopen rek allemaal voorbij slaan. Ja. Hij heeft me zo gewen. Ja. Bij bij is maar yes, op staan minus 20. Ja. Dat is ridiculous. Dat was ongelooflijk goed. Ja. En hij is eindelijk een beetje gesukkel, want hij moest elke keer net. Hij loopt voor en dan voor hem op je einde. So, denk je, is het concentratie? Mooi deurgedruk. Hij heeft mooi deurgedruk. Hij heeft die standaard gehou nou. Maar dit is die groot ding. Je weet, as jy nou na ons kyk, glo jy vas, jy gaan daar wees. Ja. Dit is jou plan. Ja. En het jy een africhter, een permanente africhter? Ja, wat Nico van Rensburg. Oké. Okay. Hij is ook een van Ernie beste, of een van sy beste pelle. Oké. Okay. Hij is die hoof van Else Autism, of hij... Yes. Bestuur dit. Ja. So ja, ek snel heel erg bij hom. Oké. Okay. Ja, dat is baie lekker. Ek weet, jy wil nou die trekker koop, maar wat vir Innie lekker was op een stadium, toe wen hy ongelooflike sportsmotor, maar toe wen hy vir hom, toe wen hy in 1 jaar 2, toe het hy 1 Suid-Afrika toe gebring en die ander is in Londen. So dat jy kan nog lekker karre ook rij, saam met die trekkers, eventually. As jy gelukkig is om Helling Wand te slaan by partij van die toernooi. Ja, dat is groot. Hoor jy is baie mal oor om slakke te eet? Ja. Jy hou nie van slakke nie. Glad nie. Glad nie, dis die slechtste ding vir jou. Nee, dis nie my baie lekker nie. En ook om ek nou oor kos wil praat, moet jy, selfs op hierdie ouderdom, moet die ou, jy weet, jy kan sien, die meeste goalspelers is in shape, maar nou en dan krijg jy man met een lekker boepie en so aan. Maar ook fiksheid in termen van bykie gymwerk of ander oefeninge wat golf aanhelp. Of speel jou net golf? Nee, ek gym al so'n bykie vir die laaste rik, maar dis net die afgelopen week en half. Ja, maar dis vir kracht. Ja, dis net omdat my broer nou begin gym en besluit ek. Ek is een beetje van een verleentheid teenoor om. O, jy sien, jy so, ek ben nou een beetje saam om begin, ja. So, maar is nie noodzakelijk om het te doen met golf? Op die einde van die dag gaan het nog steeds oor techniek. Ja, het gaan techniek, maar die gym help jy nog als vreselijk baie. Ja. Loop jy of rij jy karretjie? Nee, loop maar meeste van die tijd. Maar as ek karretjie kan vat, vat ek karretjie. Ja. Jy sien. Maar wat hy ook doen, hou een beetje sy oot op, nie? Want ek skrou hulle af. Maar check hy, wat hierdie artikel wat ek ontdek het. Jy sien altyd die ek hierdie. So, jy weet nou wat ek gaan vra, want hierdie was nou vir my baie interessant. Dit was nou te gesê, die slechtste en die lekkerste wat jy al ooit getravel het. So, jy was in Durban gaan speel, en toe het ek saam my vriende daar in Umhlanga geblei, en dit was briljant. Ja, but my worst experience was when I shared a room with 2 friends in a Sun One Hotel in the Free State Open, it was horrible. Ja, ons het... That's what happened? Nee, ons het gespeel, so dit was een van my 2 goeie vriende, en toe het my pa van ons geboek al by Sun One, dit was al net oor kan die Valrivier, maar die kamer is amper kleiner as die tafel, met die badkamer en al, en moet ons al 3 dan binnen blij, daar is nie aircon nie, niks, en het was nogals warm gewees, so het was nie, dis nie lekker nie, het was nie maar lekker gewees om al te slaap nie. Maar ek denk op die einde van die dag, wat gebeur met rugby spelers, al wen hulle die wêreldbeker, het ons gesien, deel hulle nog steeds kamers, ek weet nie of jy dit weet nie. Nee. Al is jy, sê jou coulissie, jy deel, ek denk die kaptein het sy eie kamer, maar die rest deel hotelkamers, jy sê, weet maar, golfspelers op die vlak, vlieg met hulle eie stralers. Sê, so die rechte, jy die rechte sport kies. So as jy nou vir iemand een boodskap wil gee, appel, africhter, school, wat sal jy vir iemand wil sê, wat vir jou iets beteken in termen van jou loopbaan? Ek sal sê, my pa, dan... My meneer by die school, meneer Kobus, goed sê, hy doen ongelooflik baie moeite vir ons golf en goed. Dan sê die mense by Golfers Ei, Eden hulle, Dave, hulle doen ongelooflik baie vir ons met al die goed wat vir ons gee, die toere wat hulle reel. En dan oom Loot, een van my beste pal is 'n pa. Okay. Wat ook ongelooflik baie vir my beteken, my ondersteun. Ek hou daarvan. Oor die sterkte, weet, ons blij het nou by ons kom keir, want ek denk oor 10 jaar, is baie moeilik om hierdie internationale ouens in die handen te kry. Sien jy, Louis gaan nie kom inval hier nie, en Innie ook nie. So, dan gaan ek hierdie video vir mense wys en sê, jammer ouens, maar kyk met wie het ek gechat. Christian Maas, verstaan jy? Ja. Laas het ek gepraat met Maas. So, baie dankie, Christian Sterkte, ons is allemaal trots op jou, en ek sê, glo my, ek denk hy meesters wacht vir jou. Dis doodrecht, baie baie dag. As jy 10 jaar plan het, maak het in 8 jaar, kyk. Dis doodrecht. Ons doen het so. Kom ons gaan groen.